En die skare is van de Wolgers. Sien ek my mense, my vriende, my broers en ons is lief vir mekaar. Ons staan by dit waarin ons glo. Ons staan nie terug vir enigiemand nie. Welkom by de Wolgers Manskoshuis. Hier in die hart van die storm kweek ons trots. Trots vir jouself, trots vir mekaar en trots vir die Arendswoning. Traditie is die fondatie waarop de Wolgers gebouw is en met kernwaardes dualiteit, eenheid en respect is succes voortwaardelijk verseker. Kampus staan ons bekend as die manne onder die manne en die gentlemen onder die dames. Maar dit is nie iets wat bloot net gesê word nie. Dit word elke dag uitgeleef. Die Wede Wilgers bou is ons fondatie op ons Godheidsvers, Jesaja 40 vers 31. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne met vleer, struiker en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg op arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en word nie afgemat. Being a male is a matter of birth. Being a man is a matter of age. But being a gentleman is a matter of choice. Laat de Wolgers jou help om daardie keuse te maak en kom sien die wêreld uit 'n arendse oogpunt.